saamgewerk? Het jy die olie onthou? Ek het die olie onthou, maar jy geweet in klein dorpies met stofstrate is daar masseersalonne. Masseersalonne. Ons is by 'n masseurs, ja, soos altyd Ietsie spesiaal. Ietsie spesiaal vir julle. Kry jy jou olie uit, want hierdie gaan 'n lekker affære word. Ons is net so terloop op Uchu by 'n masseersalon. Dis Vrydag. Bly ingeskakel. Do you like traveling? Do you like to experience new places? Well, then you should tune into On the Rock, where we explore enjoy establishments all over Namibia and South Africa. Great food, great fun, and so much more. So be sure to mark your calendar as we explore the beautiful landscapes of Namibia at the various enjoy establishments. And where we also get to go on game drives, different activities, and meet the awesome staff of the different establishments. We will see you there. Watch On the Rocks every Monday at 9 p.m. on DSTV channel 285 and GoTV channel 25. Ons afspraak elke Vrydag aand, dit is 7:30 in die tonnel. Lekkerte van in die tonnel is ons gesels met die sportman en die sportvroue wat op die sportveld opstap en opdraf. Praat met die afrigters, ons kundiges wat saamgesels, soos MW Welman van Megafoon Sport, Mike Potgieter, kundige op die rugbyfront, dis lekker saamgesels. Ons hoor wat sê almal, wat kan die naweek gebeur, is almal gesond en wie word gekies. Dit is Saterdag se aksie, Sondag se aksie, maar nie net internasionaal nie, ons kyk ook wat in Namibië gebeur. Lekker saamgesels, Vrydag aande, ons gesels saam, 7:30 in die tonnel. Ek sit by iemand wat ek nou net ontmoet het, maar sy voel klaar soos 'n vriendin. Ansta Kapatuler. Hallo Ansta, dankie dat jy by ons kuier. Dankie. Jy is by die Farmhouse Boutique restaurant Yes, that's correct. op Uchu. Hoe het jy hier beland op Uchu? Dis sommer so 'n lang storie om te vertel. Ek hoop ek het genoeg tyd om dit alles te kan sê en die julle te laat weet, dat julle kan weet van waaraf en hoe Farmhouse bestaan hier so in Oudtshoorn. So ek is 'n plaasmeisie. Ek is op 'n plaas gebore, plaas groot geraak, plaas skool gegaan. Ek is 'n Katholiek en soos dit gekom het is weens die tyd, die jare van ons het mos die skole, jy moes skoolfonds betaal het, so ek kon nie skoolfonds betaal nie. So het ek maar besluit, okay, kom ek begin werk, kom ek leer iets om iewers te kan uitkom. So ek het graag by die huis dan met so klei gespeel, so koekies gebak en so aan. En toe ek in Oudtshoorn kom vir die hoërskool en nie kon klaarmaak nie, toe het ek sommer besluit, okay, kom ek gaan werk. Ek het vir meneer Andre, hulle se kinders opgepas, so 'n plaas toe saamgery met hulle. Ek het altyd iets geleer deur hulle, hoe om skoon te maak, hoe om vir myself skoon te hou. En een van die dae sommer toe besluit ek toe ek nou van by die land af terugkom. So ek het vir 3 jaar in Switserland gewoon, swat geleer en so ervaring nog meer bygevat. En toe ek terugkom na Namibië toe en hier in Oudtshoorn kom gewoon het ek besluit dat so in die tyd tussenin het tog baie van die goeie se gebeur, maar ek wil nie daaroor vertel nou nie. Ek wil nou oor die goeie goed en positiefheid van Oudtshoorn vertel. En so toe het ek van een tannie in Soreda Hall wat nou vertel het, sy wil nie meer 'n besigheid ran nie. Sy wil teruggaan na Kes toe waaraf sy gekom het. Het ek sommer besluit, why not? Let me try. So ek het dan die Farmhouse coffee shopie het ek gekry en sommer doen nie lang nie het ek sommer vir hom
omgebou na die restaurant toe. Wat se So, jaar was dit, Dit Ansta? was nou 2010, Okay, September maand. Okay. So ek het om somer van 1 September kon ek my as eienaar van die restaurant eintlik 'n koffie shop het ek begin. So het ek van daar af in 2 jaar se tyd al omgeplan na 'n restaurant toe. Want hoekom ek wou graag ber, ek wou graag koeke bak en ek is 'n koekbakker. Ek kok, ek moet sê something everything. Ja. Nee, so I like spice up everything, which is a mix and match, Ja. sweet and sour. What else can I say? Chili and sweet. Ja. En so dis hoe Farmhouse bestaan het as 'n coffee shop en later as 'n restaurant. En 2012 het ek die kamertjies bykant omgebou. Ja. So mense kan bly ook Ja, hier. daar Jy eet is nie net nie, jy bly accommodasie. ook. Ja. Ek het 10 kamers op die oomblik wat ek nou waarvan een 3-bed familiekamer is waar mense soos 4 mense kan oornag of met kinders en so en die res van die kamers is dubbel. Ja. Maar dit kan als enkelkamers ook uitgeboek word. En ek moet sê dit help regtig baie in hierdie dorpie van Oudtshoorn. En Oudtshoorn is mos 'n toeriste hub. Ja. En so deur die jare toe ek gekom het 2005 van by die land af was dat nie so besig soos dit nou. Ja. Later van omgeboude moet ek sê eintlik Ja. nee. Van as daar expos was of wat weet ek alles. Ek was graag in Windhoek om bietjie Oudtshoorn te gaan bemark en so Ja. aan. En ook selfs hier so Oudtshoorn te bemark as net om seker te maak toeriste hostel by Oudtshoorn. Wat is so lekker vir jou aan Oudtshoorn? Hoekom jy's Oudtshoorn? Oudtshoorn is 'n dorpie waarvan maakie saak hoe jy of wat jy is nie, die kleur, ons mix hier so saam, Ja. swart, wit, pink, bruin, maakie saak nie. Ja. So ons Almal is mense, saam, jy's soos Oudtshoorn amper soos inwoners. families. Ja. So ons gaan fight as dit moet wees, Ja. maar dan is ons weer almal saam. Ja. En so ons hou mekaar van hande vat en so Ja. this is how we support as in Oudtshoorn. Ja. En so ek hou baie van Oudtshoorn. Hy is baie makliker. Dis is so baie mense nie. Ja. Ons is miskien plus minus met beide rondom die dorp moet ek sê soos plotjies, Ja, ja. plotte en so. Plus mense wat hier woon is ons almal saam 8000 plus minus ja. mense wat die inwoners is van Oudtshoorn. En so ek hou baie eintlik van Oudtshoorn. Daar's alles moet ek eintlik sê. Ons het coffee shops, ons het restaurants soos the Farmhouse, the famous place to be. The famous place to With be. the best home baked cakes in Ja. town. Want ek bak my eie koeke, dis my eie resepte. Ja. Actually, ek het nou die Duitse goed, die Switserse gebak het ek gevat en dan omgebou Ja. in my eie Om jou design. eie vibe vir dit te Genau, gee. genau. Ja. En Ja. so wat eintlik meer lekker maak en so dis hoe ek nou graag van meeste van die kliënte wat kom by my, hulle sal al dit vra na ek soek nou daai-koek. Anders ek het ekstra gekom vir daai-koek Net en vir dan daai spesifieke ene. en so ek het so verskeidenheid van koeke Ja. wat plus minus nou op die oomblik weens Wildfees en so het ek nou meer as 20 verskillende soorte Sjoe. koeke wat ons amper elke tweede dag bak. Liewe Ade, Dis so wat vinnig dit uitgaan. Ja, soos dit uitgaan word dit volgende een gebak laat dit nie gesê word nee ek het nie meer van die Ja, koek nie. ja. So die kliënt moenie lank wag en die kliënt moenie teleurgestel word om by Farmhouse te kom kuier en die koek te kom kry nie. So Ek het nou so lekker met Ansa gesels oor hoe Farmhouse begin het, maar Jo Marie gaan nou met haar gesels oor haar koeke en daar kan Ansa vir ons 'n resep deel. Ons is nou weer terug. Welkom by Blitz Fokus, die Afrikaanse jeugprogram waar ons die jeug se stem die wêreld se fokus probeer maak. Kry ons elke Woensdag om 06:30 op DStv kanaal 285, GoTV kanaal 25 en dan natuurlik op ons webtuiste OneUp2. By Blitz Fokus kan jy onderhoude verwag, die nuutste tendense en wat in die wêreld van die jeug aangaan. Ons kan nie wag om julle by ons te sien nie.
Gits, dis amper weer sulke tyd, dis amper tyd vir Kletskompas en 'n heel nuwe tyd geleef ook nog. Wonderlik, wonderlik. Ons moet die mense verwelkom, ons gaan luister, ons gaan praat, dit gaan lekker wees. Ja, gesels met die mense wat jou raak, hulle stories hoor, ook stories vanuit die volgende dag se Republikein, so jy kry eers te kyk na die nuus wat jy môre in die koerant gaan kry. En dan nou natuurlik ons tydsverandering. Ja, ons verwelkom julle na ons nuwe tydsgeleef 8uur. Ons sluit hier ons aan. 8uur die aand, maandag gesels jy sport en die res van die week gesels ek lekker oor mense se stories. Elke maandag tot donderdag om 8uur. Ansta, ek het nou lanklaas in my lewe iemand gesien of ontmoet wat so borrelend is. Jy's bubbly en warm en vriendelik en lag en positief. Waar kom dit vandaan? Vertel vir ons 'n bietjie van jou kinderlewe. Ek dink dit moet eintlik van my ma afkom, want soos ek moet sê, sy was regtig 'n lewendige vrou. En soos 'n plaasmeisie, ek het met my ouma en my oupa groot geword, waar eens my ma gewerk het om vir ons te sorg vir my oupa hulle en ook vir haar susters en haar susters se kinders. So ons het regtig almal op 'n plaas groot geword en daar het ek geleer. Ek was baie stil meisie gewees. So ver almal van my vertel my neegies en die neefs, hulle sê jy was so stil. Ons het nie gedog jy sal ook 'n man kry en jy sal kan met 'n man sit en trou en alles nie. Hulle kon nie glo nie want hulle sê ek was so stil. Ek het hulle altyd gekla as iets gebeur het, ek hulle altyd gaan sê oupa, die meisies hulle was saam met die seuns agter die huis gewees of iets, of hulle het die donkie gerook, die donkie se drolle het hulle gerook en so. Ek het altyd iets vertel en dan hulle was so Regte klipback. Genau. En so hulle het my altyd geslaan en ek het altyd gesê ek sal jou gaan kla en so. En dis miskien waar vanaf dit kom. Maar ek hou van eintlik, ek hou van die vibe. Ek wil altyd iemand anders inspireer. En dit wat ek in die mense sien, inspireer my so baie. En soos julle ook gekom het dit vir my so inspireer, want julle was al rond en wakker en so. This is just making me, dit maak vir my om te sê, wow, wie is hierdie wat nou hier so net sommer so. Sommer net hulle is nie van Oudtshoorn nie, sê ek altyd vir die mense, as hulle so lag, dan sê hulle, hoekom sê jy so? Dan sê ek ken Oudtshoorn se mense, maar as julle so met die vibe inkom, dit inspireer my net om verbeterings te maak, en dis waarvoor ek is. Ansta, daar's mense wat jou informeel as Oudtshoorn se burgemeester beskryf, want jy is 'n go-getter. Jy doen goeders. Jy het dus nou net vir my gesê, jy beskou jouself as 'n influencer. Genau. Hoe belangrik is dit in vandag se samelewing dat 'n mens influencers het? Ek dink dit is die beste wat 'n mens ooit vir jouself kan doen. En dan wat ek ook vir my besigheid doen. Ek sê ook vir die mense, baie keer sê ek, jy moet dit doen, jy moet vir jouself kan adverteer. Jy kan nie net daar sit en verwag, iemand gaan vir jou doen. Of ek kan nie sit en verwag en sê, gaan daar ook mense ooit kom by my nie. Want my plekkie is so agter om die hoek. En dan baie mense ken nou nie waar die farmhouse eintlik is nie. En as hulle kom sien, dan sê hulle, wow, this is the gem. And I am like, yes, that's why it is for. It's the hidden secrecy of Oudtshoorn. En dan die ding is, as jy nie kan influence nie, wat wil jy hê? Ek sal 'n koppie, hierdie was nou vir my, ek doen ook masserings. En hierdie was nou die Kersie se bekertjie gewees, maar nou het ek sommer besluit, ek gebruik dit as 'n melkbeker, of nou gebruik jy hulle as 'n suikerbeker. En so, dit moet kan iets anders wees. Ek moet kan plan om iets te kan doen. En fotootjie altyd te maak, ek post graag, as ek kos kry, ek neem die foto en post ek graag farmhouse op. En dan sê hulle, wow, jy het so baie followers. Ek sê, ek is die influencer. Ek is eintlik die burgemeester van die dorp. Girl power. Yes. And then woman power. Woman power, we're doing this, man. Exactly. And so I really love it, what I am doing. And it's really worth it. And
as ek dit nie kan doen nie, dan dink ek is miskien siek. Die dag wat ek niks doen nie, of as ek nie kan lag nie, dan dink ek, dan is ek siek. So, ek weet nie, ook met wat gebeur het in die verlede, ek staan en smile en almal sê vir my, my God, jy het so baie verloor, jy het so dit, en jy staan en smile, ek sê vir hulle, dis hoe ek is, dis in my geraardheid, dit's maybe wat kom in my, en ek voel net lekker. As my gesig smile, dan is my hele dag mooi. En ek sê mos, ek is die mooiste swart meisie wat die mens ooit kan hê. Ek is die mens oudjo. Maar jy is dan en jy straal. Ja. Absoluut. Terug by Farmhouse en jou liefde vir kos, vir kook. Waar kom dit vandaan? Ek moet sê, ek het graag baie huisgenoot gelees. Nee. So ek het graag boeke deurgegaan, huisgenootjies. Ek het graag gekyk wat is daar in die huisgenoot, die resepte gesien. As ek 'n resep sien, sal ek graag kom eet. So ek het vir my heleniseer of wat om te sien 'n bordkos, dan sal ek maak asof ek eet, net om die mooi bordkos te kry. En ek wou graag iets doen. So ek het graag met blaartjies, met grond. Ek het graag my kossies gebou om 'n bordkos te maak of 'n koek te bak en so. En so dit het my net inspireer. Hoekom probeer ek dit nie? En van laat ek nou in die restaurants uit kon eet en weens die lodges waar ek gewerk het en so toe het ek besluit nou. Van in die begin as jy nou die steak kry en die steak is rou, want jy weet mos nie wat jy bestel het. Precies, ek sukkel nou nog. 'n warm klip met 'n rou steak en dan het ek gesê, nee, dis nie wat ek bestel het nie. Ek het hierdie een gevat, dan sê hulle, ja, dit is wat jy gekry het. Nou sê ek, myne goeie. En van die tyd af, toe besluit ek, kom ek probeer self kook. Kom ek maak resepte vir myself. Kom ek mix die goeders en kyk hoe wat kom uit as ek gemeng het en so. En dis hoe my kookwerk gekom het. Die koekbak het ek eintlik besluit, dit was vir my eintlik die wens en wat ek graag wou gedoen het. En dis wat ek nou doen. En ek bak graag, ek maak amper elke dag iets anders. Ek lees baie. En van laat ek nou die tale ken en Duits ken. Ek gaan op en kyk na die resepte. Ek verander die resep. Ek probeer graag eers hoe die resep is. En as ek sien, die resep hy is te soet. Ek kort so 'n bietjie aanstaan. Ja, dan sit hulle. Dan moet ek my spice weer insit daar en dis hoe my resepte begin het en ontstaan het. Ook selfs met die kos, as dit nou krieksalad is of so byvoorbeeld. Ek sal nou by die krieksalad iets anders bysit. Jy maak hom uchu salad. Ja, uchu salad. Waarvoor moet hy Griek salad wees? Salad, nee. Presies, nee. Exactly, om net iets anders te gee. Want die Griek salad het mos gekom van die Grieke af. Ja. So nou maak ek myne as Farmhouse. Iets moet met Farmhouse te part gaan. So daar is iets spesiaals in. So hy moet bietjie kan wegtrek van hoe hy was om na die regte Farmhouse te kom. En dit is waarvoor Farmhouse staan. Ook ver van syde af of wat weet ek oral. In die wêreld kom hulle hier so na Farmhouse toe, dan kom vertel hulle my, you know what? Hoe weet ons van jou? Weet jy hoe? Dan sê ek, nee, hoekom? Dan sê hulle, ja, iemand het ons vertel, as julle weer in Namibia kom, julle moet deur Etosha, daar is 'n plekkie met die naam Farmhouse. Kom daar so, gaan sien vir die vroukie, sê vir haar hallo van ons. Ek moet sit partymal en dan het ek net groot oë, of dan is daar iets wat hulle vir my vertel van dan, of 'n foto wat hulle my kom wys en sê, onthou jy hierdie foto, en ek ken niks meer nie. Ek sê hulle net, julle weet mense lyk amper dieselfde. So lyk almal dieselfde. En so, dis regtig wat ek graag wil doen. En dis hoekom ek het ook die menu wat altyd ook change. Ek het nie altyd dieselfde menu nie. Ek sal 2 jaar dieselfde menu run. En dan gaan ek sommer om change, net om nuwe resepte weer in te sit. Net iets anders, net om bietjie vibe te gee in die dorp. En ook iets vir die dorp, want elke plekkie is amper dieselfde. So jy verwag, okay, ons moet iets anders kan Precies, plan. Nee? En dit gaan daaroor vir my. Ek plan altyd graag iets anders. Ek wil nie hê al die restaurants moet dieselfde goed wees nie. Of almal moet dieselfde soos ek doen nie. So ek doen iets anders spesiaals. As ek sien, die persoon doen dieselfde wat ek al het, dan skuif ek weer, dan doen ek iets anders weer. Ek plan graag en dan dit is my vibe.
Dis ook hoekom die tuin so is. Want ek hou van tuin, Ja. ek hou van plante, ek maak graag plante in tuin. En so dis hoekom my tuin altyd groen bly. So ek sien hom altyd somer forever green. So Yes. wintertyd, hy het deurgeloop groen. So ek het nie, laat ek moet sê dis winter, so ek het nie meer plante wat nou kan kleur gee nie. En so dis hoe farmhouse bestaan en dis waarvoor farmhouse staan en dit is actually die place wat nou gemaak het dat Oudtshoorn 'n toerisme plek gaan geword het. Want hoekom deur die jare toe ons gekom het was 5 uur dan is dit dood in Ja, maar Oudtshoorn. toe, klaar. Alles. En dan wonder jy nou, waar is almal? Wat het gebeur? Wat nou? Daar is nie beweging nie. Dis net stil asof daar niemand meer in die dorp woon nie. En so ek het gewonder hoekom is dit dan so? En van laat ek van ons oorgevat het, toe sê ek myself, hoekom moet ek 5 uur nou toe maak? Presies. So kom ek gaan vertel. En dan het ek nou die ure net verander, ure geskuif en geskuif. En later van dit is dit nou laat ek nou die hele ure amper staan. Partymal dan vra ek myself, het ek vandag gereis gehad of het ek vandag geëet gehad? Maar ek voel nie of ek wil eet nie, want ek voel net lekker. Ek het vergeet sommer of ek nog moet eet of moet res. Want so voel ek by farmhouse, want ek dink nie of ek res nodig het nie. Want ek raak net fit, ek wil net iets extra doen, ek wil net extra dit doen, Ja. ek wil bak, ek wil dit. Ek weet net nie wat Jy- wil ek hê nie. Ek dink nie Namibia het green hydrogen nodig nie. Ek dink nie ons het olie nodig nie. Al wat ons nodig het is aanstel se energie. Hey, man. Jy moet aanstel se energie bottle nie. Ek dink Dat die res van ons ook van dit kan kry. laat ek kan verkoop, né? Nee, Ansel, dit was wonderlik om met jou te praat. Jy is 'n inspirasie, nie net vir die dorpie, ek dink vir Namibiërs. Jou vibe is baie dankie dat ons by jou kom kuier. Dit is 'n plesier. En ek hoop ek gaan julle een van die dae weer soon sien at die farmhouse en ek hoop julle gaan my kamers ook geniet want ek het oornagting en as julle so ver gery het en moeg is, kan ek ook julle se reg op julle se moenie eers shoulders praat laat nie. relax, né? Ag, So hoop om julle weer te sien. beslis. Ja, dankie. Okay. Aanstel se swartwoudkoek. Aanstaan. Se vrugte kaaskoek. Seerlik jou. Nog nooit so lekker koek geëet nie. Julle sal Wat 'n moet vrou, Oudtshoorn toe ry. Wat 'n uitspeel Ja. Bevoorreg. bevoorreg. Ja. Kry, ek hoop jy het ook lekker koek hierdie naweek. Dit gaan nie aanstassen wees nie, maar as jy gutsy is, klim in jou kar. Oudtshoorn toe. Oudtshoorn toe. Farmhouse. Cheers. Mooi naweek. Doe, doe.